Goeiemôre, maatjies. Dit is 'n koue dag. Goeiemôre, juffrou. Dit is 'n koue dag. Hallo al my bytjies, ek verlang verskriklik na julle. Ek wil elke dag net vir julle liedjies sing. Kyk 'n bietjie wat het ek hierso. Oh! Groen serp. Ek sit hom om my nek. Dan is bietjie koud buite vandag, nê? Nee, dis bietjie reënerig. Dis bietjie reënerig. Die reentjies val so tippe tappe tippe tappe tippe tappe. Maar die reën gee vir al die groen plantjies water sodat hulle mooi groot kan groei. Weet julle wat se kleur is groen? Kyk 'n bietjie juffrou te groen serp. En hierso is 'n groen papier. Sien julle dis groen? Kom ek lees vir julle 'n storie van 'n maatjie wat nie met sy groen krokodil maatjie wou deel nie. Dit is Beer se verjaarsdag. Oh, hy is so opgewonde. Hy het al sy maatjies genooi om saam met hom te kom partytjie hou. Beertjie se maatjies kom by sy huis aan. Lekker verjaar, Beer. Kyk wat het ons vir jou gebring. Klomp verskillende persente. Die groen krokodil het vir Beertjie 'n blou persent gebring. Beer is so opgewonde en hy maak vinnig sy persentjies oop. Maak die groen bal oop. Hy maak sy radio's oop. Hy het tot 'n koek gekry vir sy verjaarsdag. Daar's die bal wat hy oopgemaak het. Beer is so opgewonde. Hy kan nie wag om met sy persente te speel nie. Beer skop sy bal. Hy is so bly. Kan ons asseblief saam met jou bal speel? Vra die pink katjie. Maar Beer is kwaai. Nee, sê Beer. Ek gaan nie my bal deel nie. Dis lelik. Shame, die arme katjie. Beer speel met sy radio's. Hy praat hierdie kant en dan praat hy daardie kant. Mag ek asseblief saam met jou radio speel? Vra die groen krokodil. O-oh. Beer is kwaai. Nee, sê Beer. Dis myne. Ek gaan nie dit met jou deel nie. Kyk. Dis bietjie lelik, nê? Kyk. Kyk daar. Beertjie speel met al sy speelgoed. Maar dis nie vir hom lekker om alleen te speel nie. Kyk, al sy ander maatjies speel nie saam met hom nie, want hy wil nie sy speelgoed deel nie. Nou is Beer ook hartseer. Dis nie lekker om alleen te speel nie, sê Beer. Kyk hoe lekker speel al my maatjies sonder my. Oh, wat gaan ek nou doen? Maatjies, asseblief, kom ons speel op my radio's. O, oh, Beertjie is hartseer want die maatjies wil nie nou saam met hom speel nie. Hy was bietjie lelik met hulle. Sies tog. Arme Beertjie, kyk tog. Arme Beertjie, sit gaga daar terug op jou stoeltjie. Ja. Ek is baie jammer ek wou nie gedeel het nie, sê die Beertjie. Hierso is my bal en hierso is my radio's. Kom ons almal speel saam. Ek gaan met julle deel. Dit maak sy ander maatjies baie bly. En hulle speel almal lekker saam met die speelgoed wat Beer vir sy verjaarsdag gekry het. Kyk hoe gelukkig is hulle. Die rooi hondjie is gelukkig. Hy speel met die bal saam met die pink kat. Die groen krokodil en blou beertjie praat oor hulle radio's. Hulle Beertjie het baie mooi met hulle gedeel en nou is hulle almal se hartjies bly. Fluit, fluit, my storie is uit. Klaar!